Vrienden, baie welkom bij nog een uitzending van Dis 'n Storie. Ek kuier vandaag hier in die ateliers van Tygerberg 104 FM. En is my heerlik om samen met die omroepers te kuier van die stasie. En ons gaan ons nou so 'n bietjie kuier en hoor al daardie snaakse momente wat al gebeur het op die lig en buite die atelier. Samen met my Dennis Francis en Lorraine Katske, baie welkom. Baie dankie. Baie dankie. Lekker om hier te wees. Dit is vir my net so voorreg. Ons is hier in julle ateliers, joe, en dit is fantasties om sommer hier by julle te kuier. Ons het hier na julle prachtige gebouw kom kyk en mens kan maar net een ding sê, die Heer is goed vir Tygerberg 104 FM. Maar Lorraine, kom ons begin by jou. Ek is sekerlik daarvan dat in die 15 jaar, dis hoe lang as wat jy al hier is, ne? 15 jaar op die lig hierdie jaar, ja. Ja, en ek weet, ou Dennis, jy het dieselfde tyd begin. Dieselfde tyd begin, ja, 15 jaar terug, op Vadersdag. Ek moet vir jou net sê, Cor, Dennis was al oor die muur, hoor. Is dit? Maar nou, letterlik, en figuurlik, ons het 'n spanbou naweek gehad, en een van die aktiwiteite was muurklim. Het jy dit al gedoen, rotsklim? Nee, nee, nog nooit nie. Daar waar jy so met daai goed so gaan. Praat jy nou. So as ons sê, hy was al oor die muur, dan bedoel ons het letterlik. Ja, ja. In daai muur, so, in daai muur, ja. Sy naam is daar geskrywe. Absoluut. Nou, ons gaan lekker kuier met die mense van Tygerberg 104 FM en gesels oor al daar jou snaakse dinge wat gebeur het. Nou, Lorraine, kom ons begin by jou. Jy het sekerlik in die 15 jaar moes jy al goeders ervaar het wat baie snaaks was. Jy weet, ek wil amper sê waar begin een mens. Maar jy weet, ons het 'n program gehad. Ek het 'n program begin 15 jaar gelede, 'n mediese program. En dan het ek nou dokters uitgenooi om te kom gesels en tandartse en so. Maar in daai tyd, nou Dennis, jy sal onthou het, ons een oom gehad, een wonderlike mens. Hy is nou al oorlede. Maar ek dink ons luisteraars het hom somme professor gedoop. En hy druppeltjies verkoop. Nou, daai druppeltjies het gehelp vir alles. Van hoofpyn tot cholesterol, tot hoë bloeddruk, gewigsverlies en vir die vrouens selluliet. Ja. Maar om die kroon te span op alles, padwoede. Padwoede. Jy weet, ja. Nou sit hy in die ateliê, nou praat hy nou sy storie, jy weet, nou sit ek in die tandarts, buitenkant, ons moet nou na hom op die lig gaan. Nou sê die tandarts, Lorraine, waarvan praat die man? Wie kan dit nou glo? Een druppeltjie wat vir alles help. Nee man, nou moet ek na hom praat, wie gaan my glo? En my ma het al die pad van die Vrystaat afgekom, die hele familie sit nou voor die radio vanavond. Nou moet ek nou na die man praat. Maar kyk, die coup de grâce was, toe die man nog boonop sê, hou altyd 'n botteltjie in jou paneelkussie, as jy nou ry op die pad, en 'n kar swaai nou vinnig voor jou in, dan haal jy die botteltjie uit, en jy sit 3 druppeltjies onder jou tong, en die padwoede verdwyn soos mis voor die son. Nou sit ek in die tandarts hierna en luister, jy weet. Nie te min. Die man wat nou die druppeltjies verkoop vir die gewigsverlies, kom toe daar uit. Maar hy het 'n lywige lyfie. Nou sê die tandarts, joh, ek dink hy eet daai druppeltjies op 'n skaan met arbeikonfyt en room. Ons is toe nou daar in en die tandarts het 'n wonderlike program gehad. Nou bel ek om die volgende dag, ek sê, joh, ek wil net weer vir jou dankie sê, dat jy al die moeite gedoen het om in die aand in te kom en die program op te neem. Hy sê, maar weet jy, die story het jy nou nog nie gehoor nie. Hy sê, kom by die huis. Eerste wat my by die deur inwag is my ma. Hy sê, maar sy fokus sommer so verby my. Sy sê vir my, Boetie, jy het baie mooi gepraat op die radio. Maar waar kan ma van die druppeltjies kry? Waar kan ma van die druppels kry? So, ek sê, weet jy, dit was vir my skreeu snaaks. En wat het toe gegloot is sy eie ma. Oe, ek sien, wel, ek moet jou so sê, miskien is dit waarom die persoon op die radio was en nie op TV nie, want hy het nou miskien nou nie gegloof vir die druppels wat gaan help vir die gewigsverlies. Het hom uitgevang. Ja, maar hoekom het julle seker goed toegelaat op die lig daai tyd, of is dit maar so? Weet jy, ek moet nou vir jou sê, Cor, ons luisteraars dink ek vandag sal aan hom dink net met liefde. En baie mense het gesweer daarby. Nou, ek het dit self nooit gebruik nie. Maar hy was so liefdevolle persoon. Ja. Jy weet, ja. En dit, ja. Ons luisteraars het gesweer daarby nie. Ja, en miskien het die mense gesê, maar, of jy het gesê op die lig, onthou, dit is nie doktersvoorskrif nie. Altyd. Jy kan dit nie waarborg nie. Altyd.
Dennis, gesels bietjie met my oor iets wat met jou gebeur het. Ja, moet al seker snaakse stories met julle gebeur het, né? Ja, Cor, die ding is die my program wat ek het is baie meer ernstiger program, want in my tyd geleef is het nou gebedsversoeke en bemoedigings. Maar daar het toch een paar snaakse dinge gebeur al. Ek kan onthou een aand, terwijl ons in die atelier sit, en daar by Nobelpark nog, nou, dis een venster wat, dat jy kan van buitenkant af insien. Ja, mens, die publiek kon die publiek kon insien, ja. Visbak. Ek onthou, ja. Visbak. En nou kom die volgende span kom in, maar nou sit daar een paar omroepers saam met my in die atelier, want wat nou ook saam bid en Here vertrou, en nou, gewoonlik, as die ander span inkom, dan die persoon waai, so, dan waai ek ook maar. Want ek kan hom sien, hy kan my sien, maar die ander wat nou sit, hulle sit met hulle rug na hom toe. En jy waai, maar hulle sien dit. Ja, ja, maar hulle weet nie, maar nou, die spesifieke aand sit die omroepen ook aan my en die ander sit daar. En toe ek waai, toe kyk hy om, hy kyk nou om, vir wie waai ek nou? En net hy oomlik nou, die persoon is ook lekker gesit. Toe hy nou omkyk, is net dat die persoon se hempie wat hy aan het, so optrek, en die man se maagie is kaal. Maar hy omroep, kyk om, en sy oor is net so groot. Ek waai maar net. En dis in hierdie ernstige oomblik. En dis in die ernstige oomblik wat dit gebeur. Ja. Daarom die voortydse mense gesê, maak toe jou oom, moet nie gewoon kyk hier. In die kerk moet jy toe sit, anders is jy baie dinge raak. Want jy kan nou hoor op die liggies, nou een lach in die stem, en jy weet moes nou nie waar oor gaan dit. Ja. Ek kan onthou, een aand, ek is kort op die lig, en daar die tyd was nog, ons het nog die CD's gehad, en jy sit die CD op, en dan, kondig jy aan wie gaan sing en dan doen jy weer terug aankondiging, wie het nou weer gesing. So is ek nou daar so met die CD's en ek is so lekker opgestapel en toe ek nou sien, maar kyk, die lied is bezig om naar die einde toe gaan en ek soek nou die houer waar die CD in is. Ek kry hom nie. Jy moet hom terug aankondig. En ek moet nog terug aankondig. En ek soek, en hy sekonde hardloop, duid het hardloop die ergste. Maar nou is het klaar, nou sê ek. En hy het geluister na, en ek noem somme ander man sy naam. Ek dink, ek hap hier so. Dit was een van die oomblikke wat ek nooit wil beleef nie. Na dit het ek al die CD's en die ouwers, so het ek gereed gesit. Ja. Ek hou by my. Ja. So dit was een van die oomblikke wat ek nogal vir myself gelag het en my vrou was daar het saam met my op die lig en sy daar in die atelier gesit en sy het net gekoes. Onthou Cor, ons moes nog die advertenties ook van kassette afspeel. Ja. Ja. So jy moet nou hardloop tussen CD's en kassette en jy moet jou kop by mekaar hou, nie? Ja, absoluut. Ja, en in die oomblik het jy nou net die CD-omslag ergens geplaas, ne? Oh, absoluut. Ek het hem later gekry, maar toe was het te laat. Ja. Vrienden, baie welkom terug en dis tyd vir ons kosie heen. Soos ek wat gesê het in die begin van die program, gaan Lorraine Katske vir ons weer iets lekkers maak. So welkom Lorraine en wat gaan ons eet vandag? Cor, baie dankie. Weet jy, ek kan nie verstaan hoekom mense kos maak moeilik maak nie. Ah. Dis eintlik so eenvoudig. So ek probeer om disse te gee wat jy sommer kan onthou in jou kop en wat geurig en lekker is. Dis toch achterna waaroor dit gaan. Dit is ons waaroor ons spesifieke ene gaan, want die mense moet nou as die program klaar is, sommer vir hulle self gaan maak. Dis die idee. Nou, vandag maak ons 'n baie makkelike ontbyt quiche. Nou, wat lekker is van hierdie heerlijke ligte ete, jy kan dit vir ontbyt voorsit, nou net met vars tamaties en 'n bietjie ongegeurde yoghurt, of vir 'n middag ete.
Al wat ons nodig het is een pak ontbijt spek of bacon wat jy fijn gesnipper het, een ui wat fijn gekap is en dan een klein pakje sampioene wat jy ook fijn gaan opkap of in fijn reepie snij. Eie, spek, sampioene. Dus dit, alles fijn gekap, braai dit liggies in een bietjie olijfolie. Nou ek het sommer klaar gedoen dat ons nou nie te veel tyd moos nie, nie? Ek het klaar gebraai. Dit kan jy die vorige aand doen. Die volgende ochtend, al wat jy dan nodig het is 4 eiers, 1 feta wiel wat jy krummel, en 1 koppie cheddar kaas wat gerasper is, 'n bietjie pietersilie, en dan natuurlijk sout en zwart peper en 'n bietjie paprika. Dis hy. So maak ons nou, so ons klits die 4 eiers lekker saam. Ek wonder wat is die naam in Afrikaans vir kies, of is dit 'n kies? Kom ons sê maar ontbijt taart, hoe klink dit vir jou? Klink goed vir my. Nou sit ons nou maar net eenvoudig die gerasperde cheddar kaas daarby. Ons roer dit sommer so grof weg in en die feta kaas, die feta wiel, roer dit daarby in, die pietersilie. Lekker baie pietersilie. Dit is gezond, baie vitamine C en het lyk mooi. Dit is die groote. Dit is nou vir die geur. Nou sit ons 'n bietjie sout by. Ek sou sê onthou die spek is klaar sout. So sit so 'n halwe teelepootjie sout by. En dan heel laaste van die geurmiddels hou ek van swart peper. En die paprika gaan ons bo oor strooi. Nou sit ons die spek en die uie en die sampioene wat ons klaar gebraai het, sit ons daarby. Word nou gemeng. Dit word gemeng en soos ek sê, of geroer of ingedra. Ingeklits. Geklits. En wat lekker is, soos ek sê, jy kan die sampioene en die ui en die spek die vorige aand braai. So die volgende oggend kan jy dit vinnig net deurroer. En dan sit jy dit in 'n gesmeerde bak. Nou ek het die oond vroeër al gestel op 180 grade, so ek dink hy is al, hy het sy hitte bereik, so ons kan dit dadelik bak. Jy sien, dit moet makkelijk wees kort, een kind moet dit kan doen, wil ek nou amper sê. Dit was nou blitsig. Dit is blitsig. Wat baie lekker is van hierdie resept is, jy kan hom in 3 dubbeld maak, of dubbeld maak, en dan kan jy groter bak vat, sien maar jy het baie gaste. En daar sê, dis dit, dit gaan nou oond toe vir 30 tot 35 minute. Wanneer ons dit uit die oond uithaal, moet hy rus vir 'n paar minute, voordat ons hom nou sny, sodat hy nou lekker, ek wil nou amper sê, kan settle of kan set. Ja, ja. Nou heel laaste strooi ek vir die mooigheid, sommer net 'n bietjie paprika oor. Dit gaan nou oond toe vir 30 tot 35 minute. Teen 180 grade. Teen 180 grade. Ja. Maar, ek het nou vir jou 'n lekker verrassing. Mm. Ek het vir jou enetjie gaar gemaak. So oulik. So, ek dink, proof of the pudding lies in the eating. The eating. Kijk hoe mooi lyk hy as hy klaar is. Hy lyk fantastisch. Ek dink het gaan fantastisch proe ook. Lekker geure. Hy is baie, baie lekker. En weet jy wat lekker is van hom? Jy kan hom in skywe sny soos 'n koek of in blokke. En dan sit jy dit vir ontbijt voor met vars gesnyde tamaties en ongegeurde yoghurt of vir 'n middagete en dis voedsaam en heilsaam. Wie wat se beste van alles? Die ouens wat op die bandwagon gespring het, soos ek, kan dit geniet sonder om skuldig te nou gaan het, dit? Ek gaan net vinnig wees sê, ek gaan nou probeer onthou. Dit was die sampioene, dit was die spek en die eie wat jy die vorige aand sommer lekker... Een van elk. Ja. Pakkie ontbijt spek, pakkie sampioene en een ui, fijn gekap. Dan was daar die cheddar kaasies geweest. Koppie. Daar was die feta kaas, die 4 eiers en die... Pietersilie. Sien, ek onthou dit. En dan roer jy al die goed by mekaar, jy sit die sampioene in die mengsel boop, so lekker geroer, 180 grade. 30 tot 35 minute. En jy daar het jy dit. Hierdie heerlijke, heerlijke ontbijt taart. Of een kies. Baie dank. Kies vol. Welkom terug by Dis 'n Story. Ek hoop julle gaan die resept wat Lorraine vir ons vertel het, gaan maak om gerus, want ek het geproe en dit was heerlik. Nou maar gaan ons luister na Cedric Taljaard. Nou Cedric is die algemene bestuurder hier so by Tygerberg 104 FM. En dit is sommer lekker dat al julle mense so betrokke is by watter ding julle ook al aanpak. Cor, ek kan vir sê, uit die aard van my die program, en nou moet ek sê dat vir die 15 jaar, dit was die program wat ek begin het,
En dat is die programma wat ek nog in is. En ek gee al die eer aan die Here. En dit is een ernstige zaak, want jy kry mense met verskillende omstandighede wat inskakel of betekent bete collectief vir huwelike, vir die manne en vrou in uniform en so. Maar dan is daar mense wat inskakel, wat dan bijvoorbeeld vraag vir gebed en so. So het ek een aand, het ek dit net hier op my hart geleen, ek, in die dametjie, was die persoon toe ek in die Kaap gekom het, het my voorgestel aan die vrou met wie ek vandag getrouwd is, en ek is 30 jaar getrouwd. Ja. So die aand voel ek net, ek wil die persoon net bemoedig. So noem ek haar naam, en, maar die volgende dag kry ons 'n oproep van 'n ander persoon met dieselfde naam, selfde van, en sy sê, die oomblik toe ek haar naam en haar van noem, ek het nie met haar gepraat nie. Jy is by iemand anders. Met iemand anders gepraat, het sy gevoel, die Here praat met haar. En sy was neerslagtig, sy was ter neergedruk, handdoek ingegooi, en sy het opgestaan, en sy voel wonderlik. Ja. Maar dit was vir my, net snel, ek sê vir my so vrou, die Here. Ek sê die Here werk op wonderlike wyse. Die ander geval was, terwijl ek by die name, want soms kom mense en vraag vir gebed. En die aand bid ons vir 'n jong man wat in die gevangenis is. Ons noem sy naam en sy van, man. Ek vraag altyd vir mense, moet ek die naam en die van noem? Hulle sê ja. Want dit is baie belangrik dat hulle toestemming gee. Ja. En hy moet die boodskap kry. En die boodskap kry. En ek bid, ons is voor die aangesig van die Here. En weet jy wat gebeur? Die volgende week kom die pa met die seun aangestap en sê, mense, laas week het julle gebid vir die name. Wat in die tronk is. Wat in die tronk is. Hier is hy. Selle naam. Die selle naam, die selle van, maar nie hy nie. Ons was verbaas, en, maar dis hoe die Here werk. Ja. Die regte ou was dalk nie eens ingeskakel nie. Hy was dalk nie ingeskakel ja, geweest ja, ja, ja. Nie. En die Here doen een werk, en ons het God net geloof en geprys. Nou ja, terug hier by my, Dennis en Lorraine van Tygerberg 104 FM, ons kuier ons hier in hulle atelier, sommer hier in die atelier, wat 'n voorreg. Maar vertel my nog so laaste paar snaakse incidente wat gebeur het op die lig. My vrou is 'n onderwyseres, en vir die tyd wat sy saam, dan het ons saam in die atelier gewees, en baie keer, vir die gemeenskap was dit baie goed, want man en vrou, jy kry vandag die huwelike is vinnig, en dit was vir hulle groot inspirasie gewees, dat jy kry baie man en vrou saamwerk, en so skakel mense in, en hierdie skakel een vroutje in, sy sê, Dennis, pastoor, hoe ook al, ek kan nie kinders kry nie, en ons bid, en ons vertrou die Here. Sê sy, ja, ons het nooit weer gehoor van haar nie, 6 jaar later, toe stap hierdie vrou in met 'n dogtertjie by die skool wat my vrou skool hou. My genoeg. En my vrou het vir haar in graad 1 klas gegee. Ja. Dit is wat die Here kan doen. Dit is van die wonders. Hier is die kind wat julle losgebid het. Absoluut. Is dit nie wonderlik? Ja, dis prachtig, dis prachtig. Ja. Kom, so gepraat van gebedsversoeke, jy weet, een dag sit een van ons Tosa omroepers, nou vroeg in die oggend, dis nog donker buite, hy is al besig om klaar te maak, maar nou die omroeper wat moet inkom vir die dagskof, besef nou nie, hy is besig met 'n gebedsversoekprogram nie. Ja, so hy is op die lug besig, en hy moet nou inkom. Sy moet nou van buite af inkom, nou lui sy die klokkie, en sy lui die klokkie, maar die man is nou so ernstig, hy hoor dit nie. Nou stap sy terug na haar kar toe, nou dink sy nie, wacht, ek gaan nou vir my SMS stuur, want hy is besig van die SMS-lijn af te werk. Nou stuur sy vir my SMS, please open the door. Nou sit sy in die motor, nou is die radio aan. Die volgende ding, hoor sy die man bid op die lig. Open door,
In the name of Jesus, door open in Jesus name. Maar hy dacht, dit is een gebedsversoek. Kijk, dis daar wat ek begin zweet, want jy besef, ek moet op die lig gaan en die man besef nie, hy moet my die deur oopmaak nie. Ek net, die laatste enetjie wat ek wil vertel is, en gewoonlik, en voor de afgelopen tijd, wanneer ek die program afsluit, dan speel ek een van my geliefkoeste liedere, I Will Walk With Jesus Forever. En ek hou van die weergawe van Freddy Wessels Senior. Nou so moet ek oorgee ook vir ons Tulsa omroepers. En gelukkig, ja, die kanaal is toe, want dan sing ek met volle bors ook saam. Ek sing saam. En so kom, nou kom ek uitgestap en die lied speel, want hy gaan nou oorvat. En so kom hy van die kant af, en ek kom van die kant af, en ons sing, en hy sing ook. En ons twee sing. En skielik steek hy vast. Hy sê, Pasta, not now, later. Yes, we walk with Jesus, not now. I will walk with Jesus, but not now. Later. Dis wat te doen. Oh, dis kostelik. Al die goed wat baie keer gebeur in die ernstige momente, laat mens my net verstaan, is dat ons is mense hier op aarde, dat dinge kan verkeerd gaan, en ek glo die Here het 'n sin vir humor, in my eie bediening kan ek my net baie keer doodlag, hoe ons die humor gebruik om die boodskap van die evangelie te bring. Maar baie, baie dankie Dennis, Lorraine hier van Tygerberg 104 FM, mag julle nog baie jare suksesvol op die lig wees. Ons waardeer dat julle by ons kom kuier het, en dankie dat julle gekom het. Baie dankie, voorreg. Nou sy vrienden, nou gaan ons luister na Cedric Taljaard, nou soos ek gesê het, nou maar, hy is die algemene bestuurder hier so by Tygerberg 104 FM, en hy gaan vir ons lekker muziek maak. Ons groet, en tot de volgende keer, tot ziens. Sit ek op die witper, dan denk ek om ma. Sit ek op die breinper, dan denk ek om pa. Katrina, Levina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Sit ek op die witper, dan denk ek om ma. Sit ek op die breinper, dan denk ek om pa. Katrina, Levina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Sit ek in die klipkerk, dan denk ek om ma. Sit ek in die drinkplek, a denk ek kom pa. Katrina, Levina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Delay-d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 ay. Delay-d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 ay. Delay day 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 day. Delay day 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 day. Sit ek op die witper, dan denk ek om ma. Sit ek op die breinper, dan denk ek om pa. Katrina, Levina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Sit ek in die klipkerk, dan denk ek om ma. Sit ek in die drinkplek, dan denk ek om pa. Katrina, Levina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Katrina, die Satan maak bang. Katrina,